Goeiemôre, dit is donderdag die 30ste Julie. Vanoggend lees ons saam Filippense 3 vers 2 tot 8. Hier sê Paulus: Pas op vir daardie dwaalleraars. Pas op vir daardie mense wat kwaad stig. Pas op vir daardie betekenlose besnydenis. Ons het die ware besnydenis. Ons wat God deur sy Gees dien. Ons wat op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge vertrou nie. Tog sou ek ook op uiterlike dinge kon vertrou. As iemand meen dat hy op uiterlike dinge kan vertrou, ek nog meer. Ek is op die 8ste dag besny, van geboorte 'n Israeliet, uit die stam Benjamin, 'n egte Hebreër. In wetsopvatting was ek 'n Fariseer, in my ywer 'n vervolger van die kerk, in my onderhouding van die wet van Moses om vryspraak te kry, onberispelik. Maar, wat eers vir my bate was, beskou ek nou as waardeloos, ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Paulus waarsku ons hier baie sterk daarteen om jaloers te wees op Israel, of om te probeer wees soos Israel, om te probeer teruggaan en terugval onder die wette wat Israeliete gehad het, en daardeur te probeer vryspraak en redding verdien. Ja, ons kan baie uit die geskiedenis leer en meer verstaan en dieper verstaan van die Bybel en van die woord en van Christus, as ons die geskiedenis van Israel ken, die agtergrond van die Bybel, sy omgewing. Maar ons moet nie weer daai wette en daai reëls begin nakom nie. Ons moet nie weer terugval op 'n ou wettiese godsdiens nie. Christus het ons deur die Heilige Gees daarvan kom vrymaak. En daarop lê Paulus baie ernstig klem. Sê hy, dit wat hy beleef het, sy kindskap, sy afkoms van Israel, sy wetlike ywer, dis uiteindelik nutteloos, want ons redding, ons hoop, ons vreugde lê in Jesus Christus. Baie dankie Hemelse Vader dat ons aan U behoort, dat ons kan weet, in Christus is ons vrygespreek. Ja, Here, dankie dat ons nou kan leef met dankbaarheid, met lewens wat vir U dankie sê en U vereer vir wat U doen. Dankie dat ons nie ons redding hoef te verdien nie, dat ons nie in vrees hoef te leef, het ek genoeg gedoen nie, maar dat ek net kan lewe en sê, Here, dankie vir wat U gedoen het. Dankie dat ons ook vir mekaar kan bid, dat ons as gelowiges, as geloofsgemeenskap, mekaar nie kan opdra. Hulle van ons wat siek is, bekommerd is, hartseer is, vou hulle toe in die liefde. Dankie Here dat ons ook kan bid en kan weet, die wêreld is veilig in U hande. Ook Suid-Afrika, met die verkiesings wat voor lê. Here, gee vir ons elkeen ook wysheid om die ekonomiese druk en die swaar van elke dag ook te hanteer. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.